Hierdie insetsel word aan jou gebring deur Farmed Dynamics in samewerking met Jazz Apples Mushrooms SA en Articafia. Goeiemôre. Ek hoop julle het 'n heerlike naweek gehad. Ek wil vandag vir julle 'n baie lekker lasagne resep wys en hy's so bietjie anders want hy is inderdaad glutenvry. Wat beteken dat ek nie pasta gaan gebruik nie, maar wel groot sampioene om as van die laat tussen die maavliksmengsel in te pak. En voor ek oor die resep gesels, as jy al vir 'n redelike tyd lank na kos blik en dan nou in en uit kosblik kyk, is hier inderdaad die 100ste insetsel. So dalk het jy al 'n dik lêer van resepte of het jy al baie lekker dinge gemaak. Ek hoop julle gaan vandag se spesiale lasagne ook geniet. Die maavluismengsel se resep kom oorspronklik uit Cooking from the Heart se derde resepteboek waar ons juist gefokus het op geregte wat nie noodwendig soos wat ek noem 'n wit stuisel bevat nie. En Daar sou 'n paar basiese bestanddele altyd in 'n maavluis mengsel, maar vir vandag het ons 'n gedeelte van die vleis amper vervang of aangevul met fyn gekapte sampioene. Sampioene het die vermoë om die ander geure in 'n gereg baie lekker te absorbeer en wanneer dit so saam met die maavluis gaar gemaak word, het dit baie soortgelyke tekstuur as gaar maavluis. So jy kan dit op hierdie manier dalk ook so 'n bietjie wegsteek vir gesinslede wat nie hou van sampioene nie, maar die fantastiese neutrige smaak van 'n sampioen word dan deel van die geur in die mengsel. Ek het ook 'n paar groot sampioene wat ek dan nou in skuive gaan sny en ek het al reeds van hulle gesny en voorberei, maar wil net vir julle wys 'n lekker groot bruin sampioen kan in dik skuive in 'n bakplaat gerooster word. So as jy hulle nou so hier inpak en met 'n klein bietjie olie verf nou gaan ons hulle rooster en as die laa tussen die maalvleis gebruik. Nou in die resepteboek in Cooking from the Heart se resepteboek het ons juist ook gefokus op vars bestanddele wat jy gebruik om 'n maalvleismengsel te geur en lekker gesonde element is om dan vir 'n boelaag net karnemelk te gebruik met 'n bietjie kaas in plaas van die gewone ryk wit sous wat natuurlik met meel gemaak word. So hierdie malvleis mengsel is nou reeds voorberei. Nou sommer net vir julle wys hoe so like lyk die blokkie sampioene. Dit sal jy dan nou ook in die mengsel gebruik en saam met die vleis sauteer. Jy hanteer die stukkies sampioen eintlik soos wat jy die malvleis sal hanteer. So dit is klaar voorberei en dan gaan ek net nou dit in lae pak en vir julle wys hoe so ek dit almekaar sit met baba spinasieblare ook as een van die lae. En iets soos die sampioene En die spinasie dra natuurlik by tot die gesonde element in die maavluismsensel en dan nou die lasagne want al hierdie elemente is voedsaam en het baie ander voedingswaardes wat dit deel maak van die ete. So dis geurig en gesond en jou gesin kan daardie lekker koesterkos waarvan almal so baie hou kan hulle dan nou saam geniet. Vir 'n slaai om die ete gebalanseerd te hou, gaan ek Gees appels gebruik 'n baie eenvoudige kombinasie van bietjie slaaiblare, mikrokruie, vars appel en feta kaas. Die slaai sal ek ook net nou maak, maar kom ek vertel julle net vinnig van 'n Gees appel. Hulle is nou in seisoen, kraakvars, baie sappig en moenie te veel met hom probeer doen nie. Geniet hom net soos wat hy is. Ook nou in seisoen wat beteken dat hy propvol voedingswaarde is. En dan borg die ATKV natuurlik weer vir ons 'n woord hierdie week. Wou frou van julle praat van 'n shopping lysie of ek gaan gou shopping doen. En eintlik is die mooi Afrikaanse woord daarvoor af 'n inkopielysie of jy gaan kruideniersware koop. En kruideniersware is vir my so 'n mooi beskrywende woord. Al die dingetjies wat 'n mens nodig het vir jou huis wat jy wel in 'n winkel gaan aankoop, so moenie 'n shopping lys maak nie, asseblief, maak 'n inkopielys. Ons is net nou terug en dan gaan ek hierdie lasanha vir julle almekaar sit. is besig om vir 'n glutenvrye lasagne die laag voor te berei. Dis 'n basiese maalvleismengsel wat ek so 'n bietjie aangevul het met fyner gesnyde sampioene. Verder is dit 'n gewone mengsel. Die resep sal natuurlik op my webwerf wees soos gewoonlik. En dan in plaas van pasta gebruik ek spinasieblare. Jy kan groot spinasieblare gebruik of van hierdie kleintjies soos wat ek nou hier ingesit het. En dan het ek 'n Groot sampioen van die groot bruin portobellini sampioene of selfs 'n portabello sampioen het ek in dik skywe gesny en al wat jy dan hoef te doen is om 'n klein bietjie olie op te verf. Jy het regtig nie eers nodig om sout of peper hierop te sit nie want die sampioen het van nature 'n effens souterige smaak en jou maalvleismengsel is natuurlik baie lekker gegeur. So jy gaan dit so net met 'n bietjie olyf of avokadoolie verf. Jy kan 'n bietjie peper opsit as jy wil. En dit dan in die oontrooster. Wanneer dit dan nou klaar gerooster is, so teen 220 miskien, of anders kan jy die element aansit vinnig onder 'n warm element rooster vir 5 of 8 minute afhangende van hoe dik jou skuif is en dan gaan jy dit vir die tweede laag gebruik. So ek het nou maalfleis, dan die spinasie, nou gaan ek nog 'n laag maalfleis hier inskep en afhangende van hoe groot jou bak is, gaan die Dykte van jou laag verskil. So neem dit net in ag wanneer jy op die ou einde jou laag wil maak en ook die baktyd. Kan dalk effens korter wees as jy 'n vlak bak gebruik het. So ek gebruik nie 'n wit sous nie, maar wel karnemelk waarby ek gekapte kruie, soortgelyk as die kruie wat in die lasanha gebruik en die maavlusmengsel gebruik word, en dan so 'n bietjie kaas. Nou gaan van dit byroer en die res sal ek dan boop spinkel en dit is letterlik net karringmelk, daar's nie 'n eier of enige iets hier by nie. So ons gaan dit so voorberei en dan is jou tweede laag natuurlik nou die sampioene. En weer eens hoef hulle nou nie in rye gepak te word of die hele boelaag toe te maak nie, want jy het 'n baie geurege mengsel van bestanddele hier. So hierdie is 'n maklike idee om op 'n gesonde manier vir jou gesin 'n heerlike koesterete voor te berei veral wanneer die seisoene begin verander en 'n mens lus is vir ietsie warmer. So die Lasagna kan jy dan net teen 180 grade bak, net so vir 20 of 30 minute afhangende van hoe groot die mengsel op die oënde in jou bak is, want onthou hier's nie pasta wat ook nog moet gaar word nie. Al die elemente is reeds voorberei, so jy wil eintlik net hê hey, die boonste korsie moet so bietjie kleur kry. En dan gaan net 'n laaste bietjie van die kaas bo opsit. En dit gaan dan nou so in die oond. Bak. Goed, so dit gaan dan nou oond toe net nou. En dan gaan ek vinnig vir julle wys hoe ek die slaaitjie gaan maak en dis letterlik uh, slaai blare van jou keuse. Ek hou nogal van 'n blaartjie wat so 'n bietjie van 'n bootjie vorm maak, dan kan ek sommer die slaai daarin voorberei. Jy gaan die appel in dun wiggies sny. Onthou moenie die appel skil nie. Dis juis vir die kleur en die feit dat die voedsame elemente dikwels in en direk onder die vel sit. So 'n paar dun vars skyfies appel. Feta kaas is altyd baie lekker daarmee saam. En dan sommer net vir nog 'n bietjie geur, mikro kruie, want dit is dikwels uities of roketblare of selfs beetblare, alles elemente wat baie lekker is saam met appel en feta kaas. So al wat jy dan nodig het. Alsa porsie van hierdie heerlike lasagne vir 'n voedsame en gebalanseerde gesinsete. Ons gesels volgende week weer. Hierdie insetsel word aan jou gebring deur Farmedynamics in samewerking met Jazz Apples Mushrooms SA en Articafia.